Ons begin met die reis en die vraag is, God maak ook tyd. Ons fokus is nou op die hede. Ons het tot nou toe vir mekaar sê, wat doen God in die verlede? Paar algemene norme met mekaar gee hoe God in die algemeen moet tyd maak. Ons het vir mekaar sê hoe God die toekoms klaar beplan het. Nou is die vraag, geliefdes, die tyd wat oorbly. Ek bedoel nie vanaand nie, maar ek praat van die tyd wat oorbly tot die toekoms aanbreek. Is hier en nou. Dis gewoonlik die tyd waarmee ons die meeste worstel, nie waar nie. Meeste mense het nie 'n probleem met die toekoms nie. Met respek het ek nou die dag vir 'n oom gevra, oom, is jy seker jy vertrou die Here met die toekoms, want jy vertrou hom glad nie met die hede nie. Maar jy sê God gee vir jou die ewige lewe, maar jy glo nie hy is saam met jou hier en nou nie. Ek sê oom, help my, kom ons konnekteer net daai kolletjies se slag. Nie waar nie. So ek dink die grootste enkele uitdaging is om God hier en nou te kry, raak te loop. Ek verstaan Lukas 24, ek verstaan die Emmausgangers. Hulle loop hier en nou, en Jesus loop saam met hulle, en hulle sien hom glad nie raak nie, want hulle oog is op wat? Die verlede, maar op 'n verkeerde manier. Hulle dink die kruis, hulle dink die graf is vol. En hulle kyk na die toekoms toe, en hulle sê dis donker, want Jesus het nie opgestaan, aldus hulle nie, maar hy het, en hy loop saam met hulle weet dit net nie. So, die grootste enkele uitdaging is om God hier en nou te vind. So kom ons kyk 'n bietjie hoe God met tyd werk hier en nou. Hy is die tydmaker. En ek wil aansluit by Genesis 1, sonder om dit te lees, want dis dan nou werklik seker die bekendste teks van die Ou Testament. Genesis 1. Hoe skep God tyd? Ons wil dit nou 'n bietjie afskaal. Ons het gesê hy maak tyd, bietjie vaag, maar kom ons kyk hoe maak God tyd. En onthou die klem op die hede. Wat is die eerste ding as God sê in Genesis 1? Dit was dit en dit was dit die eerste dag. Dit was en die tweede dag. Onthou julle? Dit was aand, dit was môre. So hoe maak God tyd in Genesis? Ja, en hy begin een dag op 'n slag. Een dag op 'n slag. En hy begin in die aand. O wêreld. Ons dag eindig in die aand. Hierdie tyd van die aand is ons redelik flou. Soos 'n vriend van my altyd sê, sy battery trek nou amps. Hy's klaar. Ons is doodmoeg in die aand, né? Soos ek aldag sê, dan is ons goeie rusbank aardappels. Ons is klaar. Die lewe het vir ons klaar gemaak. As jy in Gauteng bly, hierdie tyd van die aand is jy klaar. Ek was die naweek in Stilbaai daar met 'n gemeentekamp. En toe gistermiddag terugvlieg, ek moes gisterand tog by 'n ander gemeente daar by Kerk sonder mure preek. Toe sê 'n ou, ek hoor hoe sê ou dit, toe hulle hier land op Johannesburg. Hy sê nou is ons in die operasionele sone. En ek dink myself, armed and dangerous. Ja. Want in Gauteng het ek agtergekom, is jy laat al as jy betyds, as jou wekker afgaan, is jy laat in die oggend, het jy al agtergekom. Dan sê die vrou, jy moet nou gou maak. Weet, jy's laat, jy word laat wakker. En jy gaan slaap, alles hier in Gauteng gaan vinnig, né? Het jy al agtergekom? Ouens, sê ook vir jou, soos ek altyd sê, 'n paar van my vriende het ek al gehoor, hulle doen dit nou nie meer nie, maar hulle het altyd vir my gesê, mense, ons gaan nou vinnig slaap. Kan nie stadig gaan slaap nie. En soos ek ook altyd sê, dis die doel van lakens, dis remme, vir die ouens wat vinnig gaan slaap, dat hulle rem. Anders is hulle woeds dwars deur die bed met een slag. Want wat sal hulle stop as hulle nou vinnig in die bed klim? So ons het hierdie ritme van aand en môre. Ek onthou op skool 'n vriend van my, dan gaan kuier ek by hom, maar kom sy pa van die werk af. Daai tannie sê staan, sy raak gespanne. Dan sê sy die oom kom van die werk af en hy's moeg. Ons moet stil wees. En dan kom hy oom, sy tuinhekkie oop gaan, dan staan die tannietjie met die koffietjie reg. En dan ontvang sy hom by die deur en dan dink ek myself, dit lê vir my voor, daai man is moeg. En dan gaan sit hy op die rusbank en sy lei hom koud. Hy moet rustig wees, daar moenie honde naby wees nie, want die oom het 'n harde dag gehad, 'n harde dag. Nie 'n dag nie, 'n harde dag. En dan dink ek, sjoe, dit lê eendag vir my ook voor. Ek gaan ook so sit en moeg wees en 'n harde dag hê. So, hy kom nog. Maar die feit is, die Here sê, geliefdes, hy begin in die aand met die lewe. Is tog interessant, met rus.
En wat lees ons in Genesis 3 vers 7 doen God in die aandskemering en vroeg, dit kan waarskynlik vroegoggend ook wees, maar wat doen hy in die aandskemering? Hy stap saam met sy mense. Onthou julle, hy het saam met Adam en Eva gestap. So God begin by die aand en hy doen dit rustig. En hy doen dit een dag op 'n slag. So vriende, die een groot ding wat die Ou Testament konsekwent handhaaf amper, is dat lewe in die vorm van een dag op 'n slag afgelewer word. Al leef jy 'n klomp jare, het die Israeliete nooit vergeet dat Genesis sê God maak lewe een dag op 'n slag nie. En kry ons dikwels dat die ou Jode geglo het dat slaap 'n sekere vorm van dood is. Dat as jy gaan slaap, kan net God jou ook uit die slaap wakker maak. En as jy doodgaan, dan slaap jy in die arms van God vir altyd. Daarom word die dood ook met slaap vergelyk. Selfs Paulus praat van, en ek onthou in die ou, my kinderdae, ek het altyd gewonder wat dit beteken as die dominee gesê het, broer so en so of suster so en so het ontslaap. Dan vra ek altyd vir my ma, hulle het gewat? Geontslaap. Dan is dit mos wakker. Nee, hulle is dood, maar dan moet hulle mos nou wakker wees, want as jy ontslaap is jy wakker. Dis mos so, maar dit, my maat sê jy sal eendag verstaan, so. Ja, maar die ontslapenis. Feit is, as jy Psalm 3 en Psalm 4 lees, dan verstaan Dawid dat hy in God se arms gaan slaap. Dat hy vir die Here vra, ek wil met eens gaan slaap en aan die slaap raak, want ek is in die arms van God. Slaap is om by God te wees. Slaap is om op God te vertrou om jou wakker te maak. Nie waar nie, want hy slaap nie. Psalm 121, so jy kan slaap met die vertroue op hom. So die feit van, daar lê tog ook iets in Israel en veral in die Nuwe Testament, dat elke dag 'n afgeronde stuk lewe is. En daarom dat die Nuwe Testament dit maar net konsekwent toepas, die kiem lê in die Ou Testament, en dit maar net deurvoer, dat op die ou end gaan die vraag oor, hoe maak jy met elke dag wat aan jou gegee word? Hoe koop jy elke dag uit? Want jou lewe is een dag op 'n slag. Gister is 'n dagreis of 'n nagreis agter, en môre is 'n dag en 'n nagreis dalk ver, afhangende waar jy in die dag trek. Maar jy het net vandag. So die lewe wat God gee, en daarom gaan jy in die Nuwe Testament baie sukkel om hierdie soort gepredestineerde idee te kry van as jou streepie getrek is. Want die Nuwe Testament dink nie so dat God gee vir daai ou soveel en daai ou soveel daar. Nuwe Testament sê God gee vir jou 'n dag. Hoe koop jy die tyd uit? Wat doen jy met die tyd? En daarom is Paulus ook nie so bang om dood te gaan nie, want hy het nie hierdie idee van die Here het vir my 30 jaar, 3 maande en 2 sekondes gegee nie. Hy weet as hierdie tyd, as ek op een of ander manier hierdie tyd verlaat, stap ek net in God tyd in Jesus se tyd. So of ek lewe en of ek sterwe, ek doen dit vir Christus, sê in Romeine 14. Hy is nie soos ons wat so bang is vir die dood nie. Ons sê die hele tyd, nee, die Here het die dood gewen. Maar laat 'n ou net op sterwe is, hulle bid, hulle doen enigiets dat hy ou net kan lewe. Die grootste wonderwerk is dat hy ou nie doodgaan nie. Terwyl Jesus sê die grootste wonderwerk is dat jy kom als jy doodgaan. Ekskuus. Dis ek die enigste vreemdeling in Jerusalem. Ou het eendag my vrou, hoeveel ouens die al lewendig gebid? Ek sê ek bid niemand lewendig nie. Bid vir hulle na die Here toe. Jesus sê in Psalm 116, die sterwe van my geliefdes is vir my geen geringe saak nie. Jesus sê, ek maak vir julle plek en ek gaan julle kom haal. En ons sê, asseblief net nie. Ja, ons glo dit, maar moet asseblief net nie. Ons sal dokters kry, pille kry, 10 geloofsgeneesers kry, maar moet asseblief ons net nie kom haal nie. Ek sê nie met jou dood wens nie, maar ek wonder baie keer of ons ooit nog mense voorberei om ook 'n goeie dood te sterf. Want ek het al hoeveel keer by mense gesit, ek is al weggejaag dat hy vir my sê, ek spreek dood oor die huis. Dis ek maar, face the facts. Die vrou is besig om dood te gaan. Nee wat, dis net 'n duiwel en 'n demoon, ons moet die uitdryf van daai ou kry, en dan sit hierdie slaapmaaier en daai voorvader, en is hierdie binding en daai binding, en toe niks werk nie, toe moet Simple Simon terugkom. Sê ek, julle het haar ontneem om Christus tegemoet te loop, getroos. Daar's niks beter nie, as om Christus by die wenpaal te sien en hy wink jou nader. Nee, goed. Maar jy leef een dag op 'n slag en die Here gaan vir jou vra, wat doen jy met elke porsie lewe wat jy kry? Wat doen jy met elke dag wat die naam vandag dra? Want God verskyn net by elke dag wat die naam vandag dra. Maandag, Dinsdag, Woensdag, Donderdag, Vrydag, Saterdag en Sondag. Dis wanneer jy God gaan sien.
of nie sien nie, dan gaan jy die Emmaus-roete doen en sê, waar is die Here vandag? Paulus sê in 2 Korinte 6, vandag, as julle die Here se stem hoor, nie julle harte hard maak nie, vandag is sy dag. Hebreërs 3 en Hebreërs 4 sê dit oor en oor. Vandag is die Here se dag. God is vandag hier. Vandag. Goed. Tweedens, vandag het ons gesê begin vanaand. Ekskuus, ek het al hieroor gepraat, ek was net stadig. Vandag begin vanaand. Sommige interessant, ek lees in Gulliver. Julle ken die storie van Gulliver. Sommige net interessant as mens jou tyd verkeerd kry. Die ouens van Lilliput, toe hy nou die reus is, sommige 'n stukkie uit die boek uit. When the Lilliputians first saw Gulliver's watch, that wonderful kind of engine, a globe, half silver and half some transparent metal, they defined it immediately as the god he worshipped. After all, he seldom did anything without consulting it. He called it his oracle and said it pointed out the time for every occasion in his life. Sien, so die oomblik as mens nou die slaaf word van die horlosie, word dit jou God. Maar miskien is ons geroep om tyd te koop, om elke dag uit te koop vir die Here. Want op jou dink ek gaan God se vraag aan my wees, wat het jy met elke dag gedoen wat ek jou gegee het? En ek het nie gedink jy moet my dreig om nog iets vir my te doen nie. Jy moes maar net vandag vat en sê, die Engels het so uitdrukking, jy moet speel met die kaarte wat vir jou gedeel is. As jy siek is en jy lê in 'n bed, hoe het jy dit vir my gedoen? Sal die Here vra. Here, nee, ek was siek. Here, ek het nie geld gehad om vir iets te doen nie. Ek sit nou dag by kerk, sê nee, hulle het nie begroot hiervoor nie, hulle kan niks doen nie. Ek sê so, julle geloof het nou opgehou. Julle preek oor geloof, maar as julle begroting klaar is, dan sê julle wag vir volgende jaar. Dan begroot ons weer. So nou sit ons wag tot volgende jaar, dan gaan die finansiële kommissie 'n nuwe begroting hê. Hy weer werklik en dan sal weer geld en dan kan julle nou weer vra en dan sal ons weer geloof hê en oor geloof preek. Ekskuus. Maar en ek die Here gaan ons vra, wat doen jy met elke vandag? So jy het vir my gesê jy het nie hulpmiddels gehad nie. Jy het onthou wat Johannes die Doper gesê het, as jy 2 stelle klere het, kan jy een weggee. Jy sê jy het nie geld gehad nie. Jy het onthou Jesus, my eie kind, jou Here het gesê, as jy vir iemand 'n bekertjie koue water gee, hoekom jy nie gaan kraanwater tap en dit vir dors mense uitdeel terwyl hulle staak nie, terwyl almal toi en dan stap jy aan deel vir hulle koue water uit. Jy slaan vir hulle koud, ek het al gesien. Ek het dit ook al gedoen. Hulle verwag dit nie. Almal beklei en die kerk sê waar gaan dit heen en dominees vlug en kerkrade kry angsaanvalle en gestap net en gegee vir ons water. Want ons is mos vredemakers. O nee, net nie hulle nie. Jesus het net dit nie regtig, dit was 'n advertensiebreek, ons moet vrede maak. Ja. Tweedens wat God vandag doen. God maak, want ons is besig om te vra, wat doen God elke dag? Hy maak een vandag. 'n Tweede ding, hy gee kos vir elke dag wat die naam vandag dra. Net vir vandag. Israeliete is in die woestyn, dis Eksodus 16. Dit gaan bitter sleg met hulle en soos wat godsdienstig is, maar gaan pla hulle. Dit is wat godsdienstig is in die Ou Testament besonder goed regkry, vandag daarom nou nie meer nie, maar in daai tyd was godsdienstiges ouens wat uitgeblink het in pla. En hulle sê, dit was vir ons soveel beter in Egipte. Sal ons nie maar teruggaan nie? Weliswaar gaan ons daar sterf, maar ons gaan hom kos kry. Styk, maar ons gaan dood. Is beter. So kom ons gaan terug. En Moses praat met die Here en die Here sê, ek sal vir hulle manna en kwartels gee. En dan sê die Here vir hulle, teen die tempo van 1 vandag op 'n slag. Onthou julle, behalwe op Shabbat, die dag voor Shabbat, kan jy vir 2 dae optel. Maar as daai manna val, dan tel jy net genoeg op vir die dag genaamd vandag. Maar soos wat dit met die menslike natuur gaan, daai eerste oggend toe dit papreën, toe skep almal, nie waar nie. Ek sou dieselfde gedoen het, moet tog nie so vroom wees nie hierso, tog. Wie van julle sou nie? Ek bedoel, jy kry honger en hier staan 1 miljoen tente en hier val die pap uit die hemel en jy spring en jy skep. Ek ken my oudste dogter, sy's verskriklik streng met hierdie goeie. Sy's gesê, "Pappa, oom Moses het gesê," en ek sou vir haar gesê het en my jongste dogter, "Oom Moses gaan nie by 1 miljoen tente inspeksie hou nie. Ons is bereid om 'n kans te vat." En terwyl ons die Joubers môreoggend lekker gaan laat slaap, gaan die van 'n Merwe 6 uur opstaan en dan slaap ons 'n uur later. So toe skep ons.
En toe besluit die van der Merwes, ons gaan dit ook doen, want nou vat die Joubers meer as ons. En toe besluit die De Preez, hulle gaan dit ook doen. En toe kom Jacob, nee, amper sê Jacob Zuma, nee, maar so, maar toe is alles dan, en die volgende dag 2, toe maak daai hele kamp so. Toe gryp mense hulle neuse vas, dis chaos. En Moses sê, wat hy altyd sê, I told you, ek het julle gesê, die lewende God sal elke dag wat die naam vandag dra, vir julle manna gee, maar julle vertrou hom nie. Julle bid net, maar julle vertrou hom nie. En van toe af het die Israeliete hulle les geleer. God gee elke dag wat die naam vandag dra, brood van vandag, nog niks het verander op hierdie status en op hierdie belofte van God nie. Tot vandag in die Nuwe Testament. Wat is die eerste ding wat Jesus ons leer bid in die Ons Vader wanneer ons vir onsself bid? Gee ons vandag ons dagse brood. Wat is die mooi getuienis wat Dawid in Psalm 37 vers 3:24 deel? Hy sê, ek was jonk en ek het oud geword, en ek het nog nooit 'n regverdige verlate gesien, of dat sy nageslag brood bedel of soek nie. God is getrou, hy verskyn by elke dag, hy gee brood vir elke dag. En soos ek sê, ek onthou so 'n paar jaar gelede toe ek so 'n boekie geskrywe, hy's nou al uit druk uit, die moed om vir vandag te leef. Die moed om vir vandag te leef, want dit kos moed. Het is makliker om saam met 'n klomp ouens in die goeie ou dae te lewe. Nee, baie van die mense het nou weer geëmigreer soontoe in Suid-Afrika. Jy weet, in die goeie ou dae, toe Eskom nog krag gehad het en so aan. Ja. En dan wonder ek altyd hoe mis ons Prediker 7 vers 10, dat die prediker sê, dis nie goed om te sê die ou dae was beter as vandag nie. Staan in die woord. Ek dink as ons in elk geval by die goeie ou dae kom, wat ons gedink het die goeie ou dae is, dan sou vir ons gesê, dis net 20 jaar nog terug. Die goeie ou dae is net goed sien die self daar is nie. So as jy nou vir my sê, wat is die goeie ou dae, en ons kan vanaand daar kom, gaan almal vir jou sê, as jy daar aankom, as jy sê, ek is hier vir die goeie ou dae, gaan hulle sê, jy is hier vir wat? Hier is nie die goeie ou dae nie, dis die moeilike hede. Dis nog 20 jaar terug. Nie waar nie? Want die Here is vir ons goed, hy laat ons gewoonlik beter goeie dinge onthou as slegte dinge. So jy onthou nie die swaar kry van die goeie ou dae nie. Maar dis 'n ander storie. Geliefdes, Moses sê en Jesus sê, God sal vir elke dag wat vandag is brood gee. Ek het nog nooit 'n Christen in Suid-Afrika en daar by die Hollandse Universiteit waar ek werk en daar by die Australiese Universiteit waar ek is, het ek nog nooit 'n Christen gesien wat nie genoeg kos vir vandag het nie. Toe ek uit 'n ander boekie geskryf het, het ek my eerste bietjie navorsing gedoen. Ek het in plakkerskampe gevra. Ek het by 'n ouetehuis gevra, wie het nie kos vir vandag nie? Selfs die heel basiese. Ek het dieselfde vraag gevra vir klere. En soos ek sê, ek het tot vir my vrou gevra, want sy het voor die kas gestaan en gesê, skat, ek weet nie wat om vandag aan te trek nie. En ek maak die fout, sy is nie nou hier nie, en ek maak die fout om te vra, skat, is dit omdat jy te min klere het, dat jy nie weet wat om aan te trek nie. Julle ken die look, die mans weet van hom. Ek weet hoe, dis daai ding. Ek sê altyd, my vrou en ek het so baie klere, ons kry so skaam, ons steek dit in kaste weg. Want is te veel. Ons kan dit nie gedra kry nie. Ek wil ek sal lyk soos 'n marsmannetjie, as ek al die klere wat ek het aantrek. Die Here het vir ons te veel gegee. Ek vermoed dit sal tot by die wederkoms kan hou. So ek het agtergekom, die Here gee vir ons te veel, ons steek ons klere weg. Ons wil nie vir ander ons wys hoe baie het ons nie. Ons kry self skaam om dieselfde klere te dra. Dis 'n krisis in die land as jy 'n vrou in die kerk sit met dieselfde rok as ek. Amen. Ja. Dis 'n krisis, né? Julle weet dit. Liewe deeg. Ek het ook agtergekom en ek het regtig vir mense gevra. Ek het dit eerlik gevra. Maar glo julle die Ons Vader? Ek het vir myself dit ook gevra, geliefdes. Glo ons die Ons Vader? Die Here sê, vertrou my met vandag se brood. Maar wat sê ons vir Jesus? U hoef regtig nou nie oor vandag se brood te bekommer nie. Spaar het genoeg. Hulle het so baie brood, hulle verkoop dit môre uit. U hoef nie oor brood vir vandag te bekommer nie. U hoef nie oor vandag se klere te bekommer nie. Dis nou op die einde van die seisoen seil. Ons gaan koop, daar's te veel. Here, maar weet jy, my kinders, gaan hulle dit maak? Kan nie net gou 'n waarborg gee? Wat ek eintlik bid, gee my vandag se brood, gee my oor 18 jaar se brood. Nou, dis wat ek vir die Here sê.
En Here, geef my vir my kleinkinders brood, nou, and I want it now. En Here, as U nie vir my nou kan 'n teken gee en dit nie, dat ek nie 'n toekoms het nie, so ek is nie bekommer oor vandag se brood, vandag se klere, vandag se skuiling nie. Ek wil 'n waarborg by die Here hê. Nou wat van oor 6 jaar en 10 jaar en 20 jaar? Waar gaan ons dan wees? Ons leef nou die toekoms waaroor ons laas jaar gestres het. En 10 jaar terug gesê, daar is nie, ek onthou nog hoe ons noodvoorrade opgegaar het. Ons het dan nou al, ten minste, daarom al bietjie opgepot, ons het dan nou al kragopwekkers. My buurman laat my elke keer verstaan hoe hard sy kragopwekker is. Maar die feit is, geliefdes, God verskyn by elke dag vir die naam van dag dra, en hy gee brood vir elke dag vir die naam van dag dra. Hy waarborg dit, en hy sê hy sal dit bly doen, en ek wil jou ook vra, het daar al ooit 'n dag genaamd vandag verbygegaan dat jy nie brood gehad het nie, tensy jy gekies het om sonder dit laat te kom, gevas het of een of ander rede. Maar daar was altyd kos. Was daar al een dag dat jy nie kombers of 'n kledingstuk gehad het nie? Was daar al een dag dat jy waaragtig kan sê jy het niks gehad nie? Ek twyfel. Ek weet ek het nie. Ek het trouens die idee, ek was op 'n stadium skaam want die Here sê hy gee brood, maar ons het so baie kos, ons moes ook 2 vrieskaste koop om dit weg te steek. Want dit sal sleg word as ons dit nie kan koud hou nie. So, en die Here trek ons voor, want daar's roomys in die yskas, en daar's steak. En die Here sê hy gee brood, so ek wonder net, wat 'n soort brood? Ek het 'n paar Christene vra, as dit whole wheat of witbrood, dan kry hulle botter en al die goed. Maar die Here gee meer, onthou julle wat bid Paulus vir die Efesiërs? Die God wat kan doen meer as wat julle kan bid of dink. Ons kla met 2 yskaste, die Joubers, met 2 karre, met 'n huis met slaapkamers wat ekstra is, met komberse wat ons wegpak in die kas, met wintersklere en somersklere, want sien die professor gee ons in Holland klas so, hy moet wintersklere, jy kan enigiets regverdig, en nou weer 'n nuwe kar, want die ander een se myle is nou hoog, jy kan alles regverdig, maar die Here God verskyn tot ons redding. Hy gee meer as wat ons kan bid of dink. By elke dag. En dis wat ons Vader ons leer. En derdens, die derde groot fokus wat ons het. God gee, so ons sê vir mekaar, wat doen God alles vandag? Hy doen eerstens, geliefdes, gee hy brood. Of hy gee vandag, punt. Hy skep vandag. Tweedens, gee hy brood vandag. En derdens, gee God sy gees vandag. Dis vir my nogal 'n groot ontdekking gewees. Ek onthou Klaagliedere 3, kom ons lees dit gou, dit is so 'n aangrypende teks. So baie treurige teks, in die sin van die Israeliete het pas teruggekom van, my Bybel daar by bladsy 764 in die Ou Testament, die Israeliete 763, het pas teruggekeer van die ballingskap af, en hulle land is verbrand, hulle tempel is in duie, en dit is 'n treurige toneel. En dan uiteindelik, te midde van die diep klagte, hoor ek Klaagliedere 3 vers 21. Maar dit sal ek ter harte neem, en om die rede bly ek hoop, deur die liefde van die Here het ons nie vergaan nie. Daar is geen einde aan sy ontferminge nie. Dit is elke môre nuut. Die Here se ontferming is elke môre nuut. Die trou is groot. Ek sê vir myself, die Here is my lewe, daarom hoop ek op hom. Die Here is goed vir die wat op hom bly hoop. Dis mooi, né? Die Here se trou is elke oggend nuut. God gradeer sy genade elke oggend op met nuus. Paulus doen dieselfde. Hy sê in 2 Korintiërs 4, kom ons lees vers 16 tot 18. Ons het nou al daarby stil gestaan. Kom ons vat net weer hierdie aangrypende teks van Paulus. Dis seker van sy mooiste tekste in die Bybel wat hy ooit geskryf het. Hy skrywe om hierdie rede word ons nie moedeloos nie, al is ons uiterlik besig om te vergaan. Innerlik word ons van dag tot dag vernuwe. Wat is die ritme waarteen God ons nuut maak? Die trou is elke oggend nuut. Al vergaan ek uiterlik, innerlik word ek teen die ritme van een dag op 'n slag vernuwe.
So vriende, die punt van die Nuwe Testament is dat hoe God tyd bestuur, God is ook in vandag besig. Hy is besig om vandag uit te deel, brood uit te deel en 'n vernuwingswerk in al sy kinders te doen. Dit waarborg God in die skrif. En ek het dit nooit geweet nie. Ek het gedink, ons nou maar sit en bid en eendag sal die Here dalk iets met my ook kan doen. En al wat ek gehoor het God vandag is moeilik. En hy's kwaad vir my, want ek kry dit alweer nie vandag reg nie. Wel, elke vandag genaamd Sondag, as ek in die kerk was, het ek amper gehoor. Dan my ma weer gesê, Dominee het nou weer net vir ons gepreek. Dink ek, hy het nie uit vir die ouens hier langs my gepreek, hulle is net so stout soos ek, my skoolpelle, ek ken hulle. Maar ek kan dit nie vir my ma sê nie, want hulle is rakkers. En ek dink, die Here moet slag vir hulle ook iets sê, want hulle is lekker stout, dan sit hulle met hulle vroom gesigte in die kerk, dan dink hulle dieselfde oor my. Ek weet, ons sê ons sit vir mekaar in die week op die skoolgrond. Maar feit is, vriende, God is nie besig om elke vandag te sê ek is ongelukkig nie. Hy is besig om te sê vir sy kerk, ware gelowiges, is hy besig om elke dag nuut te maak. Jy kry dus die beweging dat dit kan wees dat jou liggaam 'n bietjie afgaan. Siekte of een of ander terugslag, maar jou gees is 'n opwaartse kurwe. Jy kry hierdie beweging, né? Daai beweging. So daar's waardevermeerdering. Jy hoor nooit in die wêreld van waardevermeerdering op mense eintlik nie. Trouwens, ergens op 'n goeie dag gaan sê hulle, jou waarde het nou so afgeneem, jy moet nou aftree. Mag jy vir jou horlosie of iets, en dan gaan jy. As jy gelukkig is, kry jy nog pensioen as jy gelukkig is, en dan gaan jy nou. Want mense, daar's 'n soort van 'n waardevermindering op jou. En dan baie ou mense het hierdie uitdrukking, weet ek is deesdae net 'n oorlas. Nie net 'n las nie, 'n oorlas, 'n dubbele las. Ek het geen waarde meer nie. Ou het nou die dag vir my gesê, ek moet maar net my kleinkinders so nou en dan laat lag. Maar ek het eintlik meer waarde in die lewe nie. En dan kom die Nuwe Testament en sê, en die Ou Testament, dis nie waar nie, jou waarde by God vermeerder, soos wat jy loop op die tyd. Want jy speel in die tyd in, en God nooi jou in sy tyd in, en God is besig om hierdie stikkende tyd, waar die bose is, en waar chaos is, en dit donker is, ook vernuwend te werk, en 'n volk vir hom op te rig, wat hy op pad is na 'n ewige heerlikheid toe, en jy's deel daarvan. Daarom sê Paulus in 2 Korintiërs 3 vers 18, God wat die Gees is besig om ons te verander van heerlikheid tot heerlikheid. Die Griekse woord sal julle ken, want daar's 'n kerk met die naam doxa. Van doxa tot doxa verander God ons. Hy's besig om ons die heeltyd te vernuwe. Dis wie God is. Hy's besig met 'n vernuwingsaksie. Dink net wat sal gebeur as Christene dit begin glo van mekaar. Ek sal nooit vergeet nie, so jong ouetjie, preek ek ergens eendag daar in die platteland en daar's so 'n ou kwaai dominee. En hy moet ons koffie drink daar in die huis voor die tyd en nou moet ons kerk toe stap, ek moet loop preek. En so toe ons so opstaan, sê hy nou klaar sluk want ons moet nou na die SOS toe gaan. Ek sê, wat is die SOS? Hy sê nie dieselfde ou spul. Ek sal dit nooit vergeet nie. Dieselfde ou spul. En ek het lank daaroor gedink, te dink ek is nie waar nie. Ek sien regtig, ek oefen my en ek probeer my geestesoog instel om elke keer as ek voor mense staan en op te tree sê dis die Here se nuwe volk wat verskyn het. In die nag gaan slaap ons 'n bietjie stikkend, 'n bietjie moeg, 'n bietjie gehavend en ons sê Here, "Sjoe, was 'n harde dag en partykeer is dit 'n harde dag, kom ons wees eerlik." En deur die nag as ek wakker word, want ek gaan slaap mos in die arms van die lewende God en op 'n wonderbaarlike manier wat ek nie kan verstaan nie, want God wat tyd het en tyd maak, wat ook wag hou oor my, en as die diewe kom soos 'n ou nou dag sê en toe skiet hulle sy paal dood, sê ek, wel, wat 'n lekker wakker word, dan word hulle by die Here wakker. Dis ook nou daarom nie 'n slegte ooreenkomste deal daai nie. Ekskuus. Jy weet, jy het nog gaan slaap en toe jy weer sien toe sien die troonsaal van die Allerhoogste God. Dit lyk vir my nogal 'n goeie manier om wakker te word. Maar dit was nou nie seker. Ek weet nie, party mense is dit nie troos nie. Ek nogal gedink is ons enigste troos. Maar want dis mos wat Christus sê, hy is my enigste troos of ek lewe en of ek sterwe. Dis my enigste troos. So die ergste wat my kan oorkom, ek kan doodgaan en eendag gaan dit waaragtig met ons almal gebeur. Jy gaan nog een keer so uitasem as dit klaar. Woeps, klaar. Dan is dit wedstrydpunt. En dan is die enigste hoop Christus. En Christus sê ek is met 'n
ek het jou nie net gered nie, ek het jou nie net 'n nuwe mens gemaak nie. My onderneming aan jou is, ek sal jou elke dag aanhoudend nuut maak. En jy gaan dit nie altyd raak sien nie, maar hou hierdie spasie dop, ek is met nuwe dinge in jou lewe besig. En raai wat? Dink 'n bietjie terug, waar was jy laas jaar hierdie tyd? In jou geestelike lewe? As jy is waar jy laas jaar hierdie tyd was, dan is dit goed dat jy vanaand hier is, maar ek het 'n vermoede, die Here het 'n paar nuwe dinge al met jou gedoen, 'n paar nuwe stukkies kennis met jou gedeel, 'n paar nuwe skatte gaan haal, en saam met jou gesit, en dalk doen hy dit vanaand deur sy gees, want dis waarvoor ek bid, dat hy dalk net deur sy gees 'n nuwe skat uitgehaal het, en gesê het, my kind, jy's nou net mooi betyds, dat jy by my kan leer hoe ek met tyd werk. En jou tyd hardloop op jou oorlosie, en dis al wat vir jou saak maak, maar wie wat? Ek het 'n groot verlede. En daar by die kruis het ek jou sondes vasgespijker, en ek het vir jou 'n groot toekoms, ek het vir jou plek. En hierdie lewe wat jy sê so uitmekaar val, en almal soek my. Wie wat? Nee, ek gee vir jou brood vir vandag. En ek wil hê jy nou net bietjie na vandag kyk, en gaan tel jy nou jou seëninge. Onthou julle die liedjie? Tel jou seëning hoe? Een vir een. En toe sê die een ou nou die dag, hy wens hy kan sy seëninge tel, maar hy kan nie, want hulle kom te vinnig. En dit was Steve Hofmeyer. Soos hy dit kan sê, en jy het ook kan sê. Wens hy kan hulle tel, maar hulle kom te vinnig. Want ons kan sê die moeilikheid kom te vinnig, maar as jy so tussen die lyne kyk, en so tussen die spore, en jy kyk so na die hemel, en jy sien waarmee God besig is, en jy sien hoe armes kos kry, en mense hoop kry, en jy 'n stukkie seën kan wees, deur bekers koue water uit te deel, en 'n hand op 'n ou se skouer te sit, en vir iemand te bid, en 'n ander ou soos 'n brandhout uit die vuur te ruk, dan gaan die hemele oop. En dan jy begin algaande hoor hoe die engele sing, as elke ou wat verlore is inkom, en jy begin sien hoe Christus bly is, en jy kan al as te ware, saam met die hemelse skares van Openbaring 14, daai nuwe lied leer wat net hulle sing, die gewastes in die bloed wat by die troon is, dan is daar 'n nuwe lewe aan die gebeur. En dis daai lewe wat die magnetiese lewe is, wat ander mense nader trek. Dit is die lewe van Christus. Geliefdes, ons is min of meer deur ons reis vanaand. Vanaand was op ons spyskaart om stil te staan by God se tyd. Hoe God verlede, hede, toekoms maak, hoe God hier en nou werk. Die uitdaging is dat ons nie die Shirley Valentine route vat. I got lost in unused time nie. Beste manier om jou tyd op te stel is Christus tyd. Nee. Ek is klaar. Vra, antwoord. Amper sê ek vra antwoorde. Nou goed. Ons het 'n prof gehad. Ons het altyd gesê hy ken al die antwoorde, maar hy weet nie wat sy vra nie. So begin met die antwoorde. Opmerkings, enigiets wat op jou hart is oor tyd. Ons sal as die Here wil, soos ek sê, dan volgende week verder gaan. En ons sal algaande, ook volgende week, maar veral ook die derde week, so 'n bietjie meer, baie konkreet, bietjie sê ook, goed, as dit alles waar is, hoe besluit ek byvoorbeeld hoe ek 'n dag prioritiseer? Want ek het 'n vermoede, ons almal is in daai dilemma, dat ons lei aan informasieoorbelading. Ons het te veel inligting, en ons moet ergens besluite neem. Vir wie sê ek nee? Waarvoor sê ek nee? En partykeer is dit nie so maklik nie. Dis dikwels maklik, maar dis nie altyd maklik nie, né? Partykeer weet jy beland net in 'n situasie dat daar twee goeie dinge is, nie, jy moet vir een nee sê, want jy kan nie albei gelyk doen nie. Ek het al saam met 'n vriend vir my gesit, en dat ons saam moes onderskei by die Here, en deur lank nadink, en ek uiteindelik vir hom gesê, ek dink nie jy moet op jou kerkraad dien nie. Jy is te besig by die kerk. Is tyd dat jy by jou vrou uitkom. Is vir tyd dat jy by jou gesin uitkom. Want die Here het jou nie geroep om jou gesin af te skeep sodat jy by die kerk die hele tyd kan wees nie, want hy was 5 aande 'n week by die kerk. Ek het hom sê is te erg. Ek wil jou nie graag meer as 2 aande 'n week by die kerk sien nie. Dis nou tyd dat jy, want en ek kon dit uit die skrif uitstaaf, want Paulus sê vir Timoteus dat 'n man van die Here wat nie vir sy huis kan sorg nie, ook vir die Here se huis sal sorg nie. So ek sê ek wil jou skerp maak, of vir jou sabbatsjaar gee in terme van gaan wees by die huis, sodat jy by die kerk later as die Here weer vir jou roep, skerper kan wees. So daar's allerlei sulke vrae. Ek het begrip. Waaraan spandeer ek my tyd? Ek het een lewe. Ek het soveel tyd. Ek moet rus ook. So ons sal 'n bietjie met 'n paar van daai vrae worstel. Vir wie sê ek nee? Want ek kan ook nie alles vir almal wees nie. Maar ek kan net so ek kan vir dieselfde rede dat ek nie alles vir almal kan wees nie, wil ek ook nie niks vir niemand wees nie.
Nie waar nie, want jy loop tussen daai twee lyne, of alles vir almal of niks vir niemand. Iemand het nou eendag vir my gesê, sy het nou totaal onttrek uit die wêreld uit. Sy is hierdie Suid-Afrika maak vir haar so mal, sy wil nie meer weggee nie, sy wil niks meer doen nie, sy bly nou op 'n eiland. Sê ek van mevrou, onthou jy wat het Mohammed Ali gesê, is alwaarna kon dink, you can run but you can't hide. Ek weet nie hoekom ek dit gesê nie, maar dit gaan nie werk nie. Maar ek onthou, hy het dit altyd sê in die bokskruit, hy vir ons sê, jy kan maar 'n bietjie hardloop, maar ergens gaan ek vir jou inhaal. Ergens sny ek 'n rond te vinniger as jy, want ek kan sting like a butterfly, wat ook al in geval. So dan gaan jy moeilikheid hê. Dis hy. En float like a butterfly, né? Sting like a bee. Ken ons daarom nou ons bokstaal. Ja, so die punt is dat ergens moet ons mekaar moet dit ook help. En daar's nie maklike antwoorde nie. En ek dink mense gaan jou hele lewe in 'n spanningsdraad wees. Want ergens gaan jy baie keer dit verkeerd en ergens reg, maar ergens kan ek nie so lewe dat die lewe my stikkend leef nie. 2/3 van mense wat ek sien wat uitbrand, ek het op die kerk se webblad so 'n stukkie geskryf oor uitbranding en as ek die afgelope tyd met baie geestelike leiers te doen gehad wat aan uitbranding lei. Dis die siekte van ons tyd, die geheime siekte van ons tyd. En baie daarmee te doen dat ek naderhand nie meer weet om nee te sê nie. Ek nie weet waarvoor om nee te sê nie, want iemand wat ook tyd wys bestuur, sê nee ook vir goeie dinge. Kyk ook 'n bietjie verder, want daar kom 'n tyd ook dat ek moet weet, want onthou, al lees ons wat God in die hede doen, beteken dit nie die toekoms is nie ook belangrik nie. Ons sal volgende week dalk net weer by Jakobus begin wat sê, as jy dan nou vir die toekoms beplan, hoe maak jy vir volgende jaar? Jy sê, as ek lewe en as God wil, Deo volente, sal ek dit en dat doen. So jy mag vir die toekoms beplan. Die prediker, as jy spreek is jy ook, jy moet soos jy 'n bietjie by die mure leer. Bietjie vir die toekoms beplan. Maar as jy daai selfe spreuke, jy moet eintlik net vir een seisoen beplan. Hy het nie gesê jy moet vir 40 seisoene beplan nie. Dis nie die mure nie. Hulle beplan net so, hulle beplan vir die toekoms, maar dis nie al wat hulle doen nie. Hulle is nou nie hede besig, so bietjie vir die toekoms, maar hulle werk nou. So daai balanse. Ons mekaar bietjie daarmee kan help. Saam, want van dit is die geheim oor ja sê, nee sê, om my lewe so te spandeer dat ek nie al my energie uitbrand, dat ek onthou van 'n Engelse predikant wat op sy sterfbed gelê het, 'n baie beroemde prediker in die tyd, ek dink dit was saam met Spurgeon, dis my laaste woord, want jy het nou nie vrae gevra nie, en ek moet die tyd oppraat, want ek weet, dit is tot 8:30. So ek maak net die tyd vol. Maar daai prediker het gesê, toe hy op sy sterfbed lê, was in die 30, toe sy dood, hy het hom mors dood gewerk, toe sê hy, God gave me a horse and a Bible. I drove my horse to death. Now I'm dying and the Bible is alone. Mens kan ook in die diens van die Here, jy kan oral jou so dryf dat jy doodgaan, dat jy 'n ongesonde lewe leef, dat jy nie meer tyd het vir 'n Sabbat nie. So ons gaan mekaar ook leer. Ek loop so pad met die jonger leraars van Moreletta. Ons het so 'n jaar mentorsprogram wat ek saam met hulle doen. En een van die eerste boek wat ek vir hulle voorskryf het is Dallas Willard se boek The Great Omission, oor 'n lewe van disippelskap. En Dallas Willard is 'n wonderlike boek. Dallas Willard sê jy moet leer om 'n Sabbat in jou lewe te hê. Niks te doen net met dit te doen dat jy die Sabbat, dat jy tyd moet hê om te rus, om te herstel, om net niks te doen nie, om jou selfoon af te sit. Net saam met jou man of jou vrou, jou kinders, jou hond, net te rus, net aan die Here se voete te sit, om daai stukkie wat jou lewe vol maak weer te doen. Net by God te gaan rus, om Psalm 131 waar te maak. So, dit is 'n paar van ons fokusareas. Mense wil graag rus, mense wil tot rus kom. En kyk julle daai program, daai Home Hunters International. Ek het tyd om televisie te kyk, weet julle dalk nie, maar ek kyk. Maar ek en my vrou kyk dit nogal. En dit is my interessant, dis nou ouens wat trek na hulle gunsteling stad toe. As jy hoor die Amerikaners, hulle wil net tot rus kom, hulle wil nou in Engeland gaan bly. En die Engelse sê, net 'n huisie by die see kry, ons wil nou daar in Spanje langs die kus gaan bly. En die Duitsers, nee, ons gaan nou Kambodja toe. Die ander sê, as ek net by die Malaya tot rus kan kom, sê Australiër nou die aand. So jy moet nie dink, in die wêreld elders gaan dit anderster nie. Ons het maar misdaad, maar ek wil ons in Europa's, ek wil die van julle wat daar werk, as ek daai maand 'n jaar by die Hollandse Universiteit en sê Hollanders vir my, nou eintlik wat maak jy tipe van hier? Ons wil eintlik in Afrika wees. Kom ons sluit af met gebed. Here, baie dankie dat U die Here is wat vir ons rus gee. Dat U ook in die stilte praat, in die sagte fluistering van die windstilte, soos Elia dit beleef het op die berg.
Dat U die God is wat rustig is, wat ons harte tot rus bring, wat ook in hierdie gejaagde lewe, Here, en ons kan nie daarvan ontsnap nie, ons moet ook maar hardloop. Ook in ons gejaagde lewe, ons gejaagdheid onder beheer bring, en ons net 'n lewe van dringendheid in die plek daarvan gee. Leer ons, Here, om die tyd reg uit te koop. Leer ons om saam die stam van Issachar die tye te lees. Dankie dat U vanaand vir ons iets daarvan geleer het, hoe U die tyd bestuur. Leer ons om in vandag, vir vandag, saam met die Here te leef. En as ons nou huis toe gaan, Here, pas ons op. Wees U die beskermer, wat nie sluimer of slaap nie. Hou U magtige hand oor ons almal en al ons geliefdes, in die naam van Christus. Amen. Veilige reis.